Miskien het dit tyd geword dat jy moet opstaan en uit jou omstandighede uit net opstaan. Jy weet, baie mense is absoluut in 'n doodsomstandigheid. Ja. Miskien is hierdie video vir jou. Kry lewe in jou lewe. Kry lewe in jou lewe. Claim jou lewe se gesondheid terug. Dit wat slegter eet van jou afgesteel het. Verkeerd eet het van jou gesteel. Jou gesondheid, jou geluk. Jy voel nie lekker nie. Want jy is nie lekker nie. So met die karnivoor en die ketovore kan jy jou gesondheid verbeter. Jy kan ontslae raak van jou oorgewig. Jy kan ontslae raak van jou gout. Jy kan ontslae raak van jou hoë bloeddruk. As jy karnivoor reg doen, maar as jy dit gaan verkeerd doen, gaan nie werk nie. What's up, man? Staan op en vat beheer van jou omstandigheid. Moenie wag en steun op medikasie nie. As jy moet medikasie gebruik, gebruik dit. Ek sê nie moet dit nie gebruik nie. Maar ek en jy weet, medikasie los nie probleem op nie. Soos 'n pleister wat jy plak. Ons gaan nou daaroor praat in 'n live. Ons gaan nou live gaan. Ja. Sien jou nou daar. Ons gaan nou 8 uur live. En ons gaan praat oor pleisters en beheer vat. Ja. Op TikTok en op Facebook.